is nou pad graaf vir net toe. Het is net Karoo waar jy kyk. Hier is die vlakte so oop dat jy kan van die groot pad af sien en die huis het oor ver met die mense binnen die huis toe. Net vlakte is waar jy kyk. Kom nou Jansenwil binne. Dit is ons eerste keer op Jansenwil. Home of the Angora Bokke. Ons is nou op pad Graaf Reinet toe op die R75, dis die Mohair route. Eerste keer het ons van so iets hoor. Nog so 134 km na Kembedu Nationale Park toe, van Stuytlerwil se kant af. Nou is hy eers in platland. Serena bestuur bietjie vandag. Leo. Wat sê jy? Ek ry. Ry jy? Dit kan ons sien, ja. Ry jy mooi? Ek ry baie mooi, ja. So 10 km buitenkant Graaf Reinet of voor Graaf Reinet. En ons het sneeuw langs die pad gesien op die bergpieke. So ja, dit het lekker gesneeuw lyk met die area. Ons het gewonder hoekom is dit so koud die laaste paar aande. Ons is nou in Graaf Reinet. Vernietse strate is besig hier op 'n sonndagmiddag. Hier is die kerkie weer. En hier is die bekende kerkie van Graaf Reinet. Tot de spur ook in Graaf Reinet, kan jy glo. Soos by die NG Kerkie in Graaf Reinet. Dit is een verskriklike mooi kerkie, een van die mooiste kerkies in die land. Is ook besig met konstruksiewerk hier by die kerkie.
En wat denk jy van die kerkie? Effectief die mooiste een wat ek in Suid-Afrika al gesien. Is die eerste keer dat jy dit sien? Ja. Was jy nog nooit in Graaf-Reinet? Nee. Nou, hoekom het jou pa hier nog nooit hier naartoe gebring? Ek het een gat in my opvoeding. Ja. Dank u. Ou stoomlokomotief. Hier in Stasiestraat. Ja, ons kom soek bykie skoonpaas een ou huis, hier in Stasiestraat nummer 25. Bykie die geskiedenis kom uitgrawe. Dit is baie mooi ou gebouwe hier so in Graaf-Reinet. Het gearriveer by Kimbedoo. Lyk nie kyk. Ek het net gehad het vir jou. Ons is nou hier by ons kamp by Lyk, ag by Kimbedoo is 'n Lakeview tent. Nou ons staanplekkie vir die aand, safari tente. dit is ons tent. So pet vir die dat daar nie buffel is binne nie. Okay. Dit is baie oulik. Ja. Hier is 'n plek vir jou klere, kampstoele, twee lekker gemaklike bedjies. Movies warm hier binne. So 'n bietjie nou oopmaak. En dan 'n lekker groot yskas. Als plekkie, en sit daar my fan ook, ja. Ja. Dit is baie nice. Okay. Ek love it. Dan is hier 'n gesamentlike kombuis. Hier is net 4 tente in hierdie hele area. Gesamentlike kombuis vir al 4 tente. Is nogals baie nice. Toegemaak vir die Bobbejaane, dat hulle nie kan inkom nie. En, ja, het jou kosmaakplekkie en waspakkie so jou skorrelgoed kan was en een vrieskas as jy wil gebruik met een microwave en het elke tent sy eetgerei tent 1, 2, 3 en 4 en daar binnen is nou jou al jou eetgerei, jou borde messe, virke, glase, alles is daar binnen wat jy kan gebruik. En dan die soose sitplek area ook as jy wil gebruik. Baie netjies afgewerk. En dan het jy jou toilet geriewe, jou showers. Dit is ook baie nice geriewe. En hier nou jou wasbakkie en jou volledige stort. Lekker stort, groot stort. Oké, okay. Dit is die stort gedeelte en dan het ons een badkamer gedeelte, wat hier is. Dit is
vrouwe badkamer en die mans badkamer. So, gaan kyk hoe lyk het hier binnen vir julle wys. En die man nou net jou gewone twee toilets en wasbakkie. En ja, alles werk met septic tanks. So ja. En dis ons kampplek vir die volgende twee dae. Ons sal bietjie vanmiddag gaan vir 'n game drive en dan kyk ons of ons vatse diere ons kan kry. Ek hoor hulle sê hulle het buffels hier. So ja, dan sal ons bietjie try kyk. Ons kan afneem en sien. Net buitenkant die communal area. Is daar nog tent aan die kant. En dan is hier ook lekker plek waar jy kan vuur maak. So ons gaan vanavond sommer 'n bonfire hier maak. Ons sien dat klaar vir ons hout uitgekry. Tent nummer 1 is nou die naaste in al die fasiliteite. Dit is nou ons tent daai. En dan tent 4 is die verste van die fasiliteite af. En ja, so. Maar ek dink ons gaan lekker hier bly. Ons was nou by die Kwalamansi Hide. En die bobbejane en appies is verskriklik besig hier in die hele park. Kijk, daar sit hulle alweer en wacht, want dink ons het vir hulle brood. So, ons het nou al geleer, ons gaan ons tent mooi sluit, sodat nou nie wie ons kos kan steel nie. Sien daar is 'n paar diere. Cape Mountain zebra, swart wildebeeste. Dis 'n springbokkie wat water drink by die dam. Dammetjie. Dit is nie 'n boom van 'n dag oud nie. Dit is maar plat karoo. Ten minste kan 'n mens kilometers ver die diere sien. Kembedoe is die enigste nationale park wat deel is van het dorp. Kembedoe Park staan nou hier by 'n viewpoint.
Ons neem mekaar af. Geniet jy daar nog te park? Ja, mens kan net hier sit en dan kies om ons sien al die land weg rondom jou en daar is jy te rij. Ja. Jy kan kilometers ver sien. Sit natuurlijk hier die bergzebra wat een endangered species is. Bietjie ver. Maar hulle is hier. Vierkie is aan die gang. Lekker gezellig op dag 1. Dit is my lekkerder setup in die sin van braai. Ons eerste aand hier so in die Lakeview Tented Camp. En het lyk vir my dit gaan ons visitor wees. Hallo ore. Ons soek 'n bietjie groenigheid hier so. Nie dat hier veel meer hier is nie. Mense het blykbaar 30 jaar terug reën gehad. En so sluit ons eerste aand af by Kembedu met 'n lekker braaivleisvuurtjie en 'n mooi sonsak in die agterkant. Nog 'n dag verby. Het het 'n goeie dag gehad, lank op die pad, ten minste 2-3 ure, maar om hier in die bos te kom sit in die Karoo is net lekker. Te ruiven.